Ewert, sê gou vir my, hoe lank terug het jy een wurmplaasie by my kom koop, 'n beginnersplaasie met 2000 wurms in? Dit was so amper 9 jaar terug. En vandag waar Net staan bietjie meer as 9 En jaar. vandag waar staan jou boerdery? Baie groot. Groter as myne. Baie groter. Ek het 100 teelbins en ek het ek verskaf so 1 1,5 ton 'n maand vermicast aan boere en tee. Dis wat ons wil hoor, dis wat ons wil hoor. Ewert, wat het jy geweet van hierdie boerdery voor jy daai eerste klein beginnerswurmplaasie met jou 2000 wurms in by my kom koop het? Ek het niks geweet nie. Maar ek het vinnig geleer. Ek het niks geweet nie, maar ek het baie vinnig Ek geleer. is so bly. En ek geniet dit. Dis hoe Ek geniet dit. Wat sal jy vir ander mense sê wat soos jy net 'n SASSA verdien het? Ja, jy kan 'n goeie lewe maak. Definitief is 'n baie goeie inkomste. Ewert, Baie goeie inkomste. ek is so bly jy doen goed. Al is jou boerdery al groter as myne. Vertel vir hulle hoe gereeld het jy 'n ou klein visvang emmertjie met visvang wurm. Ja, ek het maar nie baie geld gehad nie en dan het ek maar, so ou emmertjie. dan kom koop ek maar so emmertjie En by dan jou. gooi jy dit by jou ander wurms. Ja. En so het hulle En die beginner bly verdubbel, bly jou verdubbel. beginnerswurmplaasie wat Ewert mee begin het is net so groot. Ja, was net so groot. En daar was 2000 wurms in. Wat hy mee begin het, en vandag is sy boerdery groter as myne. Dis wonderlik, Ewert. Ja, en ek behaal groot sukses met die boere is baie tevrede met die produkte. Dis beter as die fertilizers wat hulle gaan koop vir chemicals in vir hulle hulle landerye, né? Ja. Nee, ek het 'n boer ook verskaf en hulle reken is die grootste soja wat hulle ooit gesien het. Ek het 3 behandelings gedoen met wurmtee nadat die plant so 100 mm hoog was. En die boer was, hy is nou ongelukkig oorlede, maar dis die beste sojabome bone wat hy ooit gehad het. So dit het vir hom gewerk. Ja, ek het foto's van die verskil op die lande en so aan. Ek verkoop my wurmtee in 'n 2 liter ou koeldrankbottel. Ewert, sê vir hulle, in hoe groot kanne vat jy dit uit na die boere toe? Nee, ons vat tot 1000 liter. Op 'n slag. 1000 liter. Dit wil gedoen wees. Mense, enige persoon wat met hierdie wurms boer. Hier's Ewert 'n voorbeeld. 19 jaar terug het hy begin met 1000 wurms, 2000 wurms wat hy by my aangekoop het. Enige persoon kan 'n sukses daarvan maak. Want ek gee vir al die raad en advies en help jou reg deur jou boerdery sodat jy ook sukses kan behaal soos Ewert. So dit kan gedoen word. Ek wil gou vir julle wys. Vermicast, wurmkompos is altyd vol eiertjies. Kyk hoe sit die wurms in hierdie eiertjies wat uitbroei binne in 'n sakkie. En dis die goed wat Ewert vir die plaasboere voorsien vir hulle landerye. As ook hy 2 liter koeldrankbottel wat ek nou vir julle gewys het met die wurmtee in. Dit wil gedoen wees en enige persoon kan dit doen.